Goeiedag. Ons lees in die einde van Josua dat Josua in sy lewe 'n geloofsafdruk gelaat het op die mense wat hy voorleier was en die leiers wat na hom gekom het, tot so 'n mate dat dit nog lank na sy lewe 'n impak op hulle gehad het. Die geskiedenis vertel vir ons dat die mense in daardie tyd na Josua het nog die Here gedien op grond van die impak wat hy op hulle lewens gehad het. Is dit nie 'n wonderlike getuienis nie? En die vraag waarmee dit ons laat, is watter impak het ons op die mense wat agterbly as ons nie meer daar is nie? Wat is die geloofsafdruk wat ons op ons kinders en die mense om ons het? Of is daar nie 'n geloofsimpak nie? Kom ons kyk 'n bietjie na onsself en ons vra die vraag af, lewe ons werklik naby die Here? Tot so 'n mate dat ons 'n afdruk kan laat op die mense om ons. Dit gaan oor die verbondsverhouding wat ons met die Here het. Lei ons ons kinders in daardie verbondsverhouding in? En is ons 'n getuienis teenoor die mense na buite? En gaan die geskiedenis ons genadig wees en ook van ons getuig, soos van Josua, dat ons lewens 'n geloofsafdruk op hulle gehad het? Of gaan dit net 'n leë geskiedenis wees, dat die erfdeel wat ons bring nie verder gaan as wat ons self is nie, en net 'n leë testament wat niks geestelik oordra nie? Wat is daardie impak wat ons het?